Beste vriende en kollegas. Dis 'n aanvaarde feit dat die meeste mense spontaan na ander se lippe en gesigsuitdrukkings of lyfstaal kyk om kommunikasie beter te verstaan. Vir geskatte 4 tot 5 miljoen Suid-Afrikaners met gehoorgestremthede kan hierdie vaardigheid egter 'n noodsaaklike lewenshulpmiddel wees. Die vaardigheid van spraaklees of liplees is nie vir almal ewe maklik om aan te leer nie. Daarom het ons 'n vennootskap met Hearing Loss Live in die VSA aangegaan om mense in Suider-Afrika te help om hul spraakleesvaardighede te kan verbeter. Hierdie opleiding is belangrik genoeg, nie net vir persone met gehoorgestremthede nie, dit het ook 'n waardevolle bydrae wat dit kan lewer vir enige iemand wat doeltreffend met persone wat gehoorverlies het, wil of moet kommunikeer. Kom luister gerus op 3 September om 20:00 uur en vind meer uit oor wat hierdie opleiding alles behels, asook terminologie en vaardighede wat met spraaklees of liplees gepaard gaan. Hierdie sessie sal deur die span vanuit die VSA via Google Meet aangebied word met intydse onderskrifte. Stuur 'n e-pos aan fanidreams@gmail.com om hierdie skakel na hierdie sessie, hierdie inligtingsessie te kan ontvang. Ek hoop ek sien jou daar.